Wie van u het al 'n kar gehad of het 'n kar? Het al 'n kar gehad, het 'n kar, 'n fiets. Enigiets, sommer net iets wat die moeite werd is. Hoeveel van u het die kar waarmee jy ry gebou? Kom aan. Laaste ene wat ek gebou het was 'n kaskar. En dit het nie goed geëindig nie. Jy sien die opsie, die tweede opsie vandag is ek koop 'n kar. Maar daar is twee opsies. En ek gaan vanmôre vir jou wys hoe dat al twee hierdie in God by betrek. Efesiërs die 2de hoofstuk, die 10de vers. Jy kan dit gaan lees by die huis ook 8, 9, baie mooi. Maar ek wil vanmôre een versie gebruik. Ek gaan een vers vanmôre gebruik. En ek vertrou die Here, dit gaan 'n verskil in die res van jou lewe maak vanmôre. Want jy sal die waarheid ken en die waarheid gaan jou vrymaak. Absa is nie jou antwoord nie. Efesiërs 2 vers 10 sê die woord van die Here, want ons is sy maaksel, geskape in Christus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan lewe. Hier is jou identiteit. Hier is jou plan van God. Maar nommer 1, en dit is bitter belangrik, dat niemand kom tot die Vader behalwe deur die Seun nie. Die feit dat ek 'n sitplek in 'n kerk het, of dat ek weet daar's 'n pastoor wat my sal begrawe, sê nie ek is in welstand met God nie. Maar aan elkeen wat hom aangeneem het, het hy die mag gegee om kind van God te wees. Kom ons stop daai storie. Terug hierso. Want ons is sy maaksel. God, die Vader, niemand anders nie. Nie die duiwel nie, nie evolusie nie, nie die wetenskap nie, kan 'n mens vanmôre maak nie. Want hulle kan hom in 'n laboratorium en hulle kan alles namaak, maar die oomblik van lewe vir 'n mens, die oorgaan van asem, net God. Net God. Kom ek vat dit bietjie verder, vir 'n dier, is net God. Jy kan 'n fetus laat groei en jy kan dit en jy kan dat laat doen in die wetenskap, maar die oomblik van asem in die longe, dit sê, jy is sy maaksel. Buite-egtelik, binne-egtelik, wat, as hy kind asemhaal, is dit die kwitansie, ek, jy, hy, sy, is sy maaksel. Kom ek gaan terug. As ek die kaskar gemaak het, is dit myne. Jy los hom uit,
Jy kan sê wat jy wil oor hoe hy lyk, maar daai ene wat ek gemaak het, is my. En as jy hom kom leen sonder my toestemming, sê ek, jy het hom gesteel. En kan ek hom gaan terughaal, want ek het hom gemaak. En as julle wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer nie julle hemelse Vader nie. Hy het jou gemaak. As die dief gekom het en hy het jou gesteel en hy het jou geslag en verwoes, is daar een wat kan sê, dis myne, gee terug. Hoekom sal hy jou los? 20 jaar terug omtrent, 23 jaar terug, toe steel hulle 'n kar al by my huis, my kar, daai groen Golf. Hulle steel die kar uit my draaifooi, aan hierdie kant staan 'n groot polisie aanvalshond. Ek is net gou met my kar, met my gesin, na mense toe en terug, weg is die kar. En seker 6 maande later bel iemand my, hulle sê, jou kar se body lê aan die kant Roossenekal in die veld, gaan kyk. En ek ry soontoe. Hy is gestrip, as niks van hom oor nie, maar onder in die boot lê so 'n klein papiertjie. En op daai papiertjie het wel maar 'n prys geskryf vir iets wat ons met 'n verkoping R5 of iets. Alhoewel ek weet, dit is my kar gewees. Maar weet jy wat ek staan aan, ek sê, dit is myne. Jesus, hy's verwoes. En ek is al met 'n ander wit Golf en ek sê, ag, ek is so bly die versekering het jou nie gekry nie. Nou het ek die ene. Jy sien, want as die Here vir jou teruggee, dan kan jy terug gaan kyk na waar jy was. En ek kan jou vanmiddag, as jy wil, gee 'n kar en 'n petrol, ek sê jou vat en gaan wys. Daar by die R55 waar hy aansluit, regs as jy daar kyk, Steelpoort se kant toe, seker 300 meter, daar in die veld lê daai body nou nog, is 23 jaar later. Maar dit was my Golf. Kyk waar ek nou. Ek was verlore. Maar hy het my kom haal, want kyk nou, julle is sy maaksel. Daar's die sin. Die tweede een sê, julle is geskape in Christus Jesus. So hy het jou gemaak, en toe het hy jou gekoop. Want jou liggaam het hy gemaak, nog voordat jou ma en pa geweet het hoe jy gaan lyk of wat ook al, het hy geweet, en toe word jy gebore, jy sy maaksel, en toe skape hy jou, hoekom? In 'n nuwe skepping, deur die bloed van Jesus Christus, en sy maaksels is geskape in Christus. Hoe? Deurdat hy jou gekoop het op die slawemark van sonde, deur die kosbare bloed van die lam. Ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my, en nou dubbele identiteit. Hy het my gemaak en Jesus het my gekoop, en nou hier's my identiteit. Nou behoort ek dubbel aan God. Syne. Weet jy wat, ek wil dit vanmôre vir jou sê. As 'n skrif in, dink in Jesegiel wat sê, as die dief gevang word. As die dief gevang word, kan jy hom dwing om terug te betaal. Maar hier is die issue. Vir elke siel wat hel toe gaan, gaan die duiwel nog meer straf kry.
Want hy word skuldig bevind vanweë die aanklag van in besitting van gesteelde eiendom. So sy oordeel is verskriklik. Daarom sal hy vir ewig in kettinge in 'n vuur aangehou word. Maar wat jou betref, en jy moet vanmôre jouself begin programmeer. Ek behoort nie aan myself nie. Ek behoort nie aan my werk nie. Ek behoort nie aan my familie nie. Ek is sy maaksel. Ek is geleen vir die res. Maar omdat ek geskape is in Christus, het hy gekom en hy het alles wat nie soos God lyk nie, losgeskit in jou, sodat as jy vanmôre hierdie geskape in Christus begin leef, die ou dinge verbygaan en hulle val af, sodat jy vanmôre kan opstaan in 'n werklikheid as kerk van God, as liggaam van Christus. Hier trek ek nou. Maaksel is miljoene, almal wat asem het. Ek het nie gevra nie, maar jy's nog sy maaksel. Ek was nie beplan nie, maar jy's nog sy maaksel. Ek het nie my eie huis gehad nie, jy's sy maaksel. Ek kom uit verskriklike omstandighede, jy's sy maaksel. En nou as hy maaksel gee jou een keuse. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, kan gered word. Sal gered word. Want dan gebeur die herskape. Jy kan hoe rebelleer. Jy kan selfdood oorweeg en dit doen en suksesvol doen, maar jou gees gaan terug na God toe. En dan is die skeiding. Behoort hy aan hom of nie? Want jy het nie gekies nie om hier te wees nie. Maar jy kan kies waarna toe jy gaan. Waarna toe ek vanmôre opstaan. Waarna toe ek vanmôre mik. Sien, die maaksel is biljoene, maar die geskape in Christus, elkeen wat die naam van die Here aanroep. Die feit is, geagte persoon wat my hoor, jy is syne. Jy kan tatoeëer en op wat ook al skree op die media, daar is nie 'n God nie. Jy syne. Hy het jou gemaak. Jy kan op 'n Mercedes 'n Datsun plakker plak, hy bly 'n Mercedes. Die mens behoort aan hom, die maaksel. Ek het net nou gesê, die diere almal maaksel. Hierdie tweede ene is die kwalifisering. Dis hoekom my hond nie hemel toe gaan nie. Hy het nou hemel op aarde as ek hom goed versorg. Maar as ek gesê het, Here, hier is ek, dan in my gees is daar 'n herskepping. En nou skape Christus my. Hy kan nie faal nie. En nou, wat nou? Pastoor, kyk hoe lewe ek. Jy's nog by die maaksel. Jy kort herskep vanmôre. Maar die hele tyd is die ding daar. Het jy gesien hoe vinnig kan hulle 'n fiets uit 'n erf uitsteel?
Jy gesien hoe vinnig kan 'n selfoon, ek lag, in die week lees ek, hulle sê laasweek, het die ouens gaan rugby kyk in Loftus, en daardie wedstryd was al blykbaar ouens, 'n hele paar bendes, hulle het uit daai skare uit, waarvan hulle weet, oor die 300 selfone uit ouens se sakke uitgesteel. En weet jy wanneer kom hy dit agter, as hy in sy kar klim en hy soek sy? Was jy al gepiekpocket? Was jy al beroof? Ek kom terug by my huis en ek sê, maar daai groen Golf het net nou hier gestaan, dis nog helder oordag. Ons was 40 minute weg om vir God te werk, die Golf is weg. Jy sien, hy steel jou vrede. Hy steel jou oordeel. Hy steel die woord. As hy die woord steel in jou, het hy vrye toegang. Wie van julle by jou huis het nie 'n heining nie, jy het nie 'n hek nie, jy het ook nie 'n deur nie? Garage deure is verkoop, want dit is nie nodig nie. Come on, wie van julle leef so? Nee. Ek was al 'n end uit die dorp uit, dan sê my vrou, hoor jy, het ons die alarm aangesit. Kom ons draai terug, ons gaan kyk. Kom maar, ons is Psalm 91, ja, maar jy moet waak en bid. Versekering werk nie op Psalm 91, nie. Maar ek weet, julle is nie so nie. En nou kom jy Sondag kerk toe, of jy kyk, jy sê, wel, ek het daarom vanoggend by die pastoor 'n dagstukkie gekry, ek is nog heel alright. Jene, ek het vanmôre die pastoor se status, nee, ek het vanmôre 7 pastore se status gesien, ek is nog op pad. Jou hek is gesteel, jou alarm is gesteel, daar waar jy besig is nou, is die pastoor se status in jou sak. En jy waak nie. En die skap en die deure gaan oop. Dan kom die werklikheid. Die einde van die dag is jy beroofde vol. Hoekom? Want hierdie volgende ding vergeet jy. As syne, stoor, hoekom is ek hierso? Ek het dit ook al gevra. Hoekom? Ek is geskape as maaksel en eiendom. Goeie werke. Goeie werke. Wat my nie gaan red nie, ek is dan nou klaar syne en ek is klaar gered. En nou, al gaan ek deur 'n dal van skaduwee, goeie werke. Al bly ek in 'n woestyn, goeie werke. Al sit ek op die ashoop en ek krap my eie wonde, goeie werke. Wat 'n goeie werke. Wat hy nou al vir my voorberei het ook. Jy hoef nie eens die goeie werke voor te berei nie. Jy moet dit net vat en doen. Wat is die goeie werke? Dien hom. As jy hom nie eers dien, te vergeefs dat jy vroeg opstaan, laat gaan slaap, brood van moeitevolle arbeid leef, want net soveel makliker gee die Here dit. Vir sy beminde hulle slaap. Dit is van u nie, maar ek like die goed wat ek gekoop het.
Ek like 'n ding as ek hom gebou het, like ek hom. Hou van my kar. Al is hy nou 6 jaar oud of 20 jaar oud of 13 jaar oud, ek hou van hom nogal. Hy lyk nie soos die ander nie. Hulle was nou nie een laas naweek nie, maar ek het nou gesê, daar's Vrydag toes al daai Ferraris en al daai goed daar. Die bo by die garage. Weet jy daarvan? Was ek 'n 60 kar, maar dis Ducatis en die en daai. En ek was toevallig daar met 'n 13 jaar oue Nissan X-Trail by die car wash. En net toe almal nou daar staan, toe's my kar klaar gewas en hulle staan en ref en ek, wel, daar is 'n kar en ek is tussen hulle in en ek ref my kar ook. En hulle lag en klap vir my hande, want ek is nou met my ou X-Trailkie, niemand kan hom hoor nie, dit weergalm in die berge. En toe klim ek uit en toe kyk hulle my so aan, toe sê ek, weet julle wat, hier's nou seker 60 miljoen rand se karre. Maar is almal Absa sinne. Dit jou kar? Nee, jy betaal nog, laat dit bars, is nie wat jy om so ref. Sê, hierdie ou klein scrappy, hy net, klaar betaal. Like hom. Want as nou huis toe ry, Absa, niemand het te sê nie, ek kan nou met hom oor die grens ry, niemand gaan vra nie, dis my kar. Is voorberei. Jou Ferrari ry jy maar skaars op hierdie paaie, ek kan 60 ry. Is voorberei. God het jou voorberei vir die regte goed, op die regte plek. Want al het die wêreld en die duiwel en sy chommie ook vir jou gesê, jy was nie beplan nie, jy's nie dit nie, jy's nie dat nie, vanmôre moet jy hoor, ek is sy skepping. Hy het jou beplan, haar fyn. Hoekom het ek nie laas donderdag of Vrydagoggend, hoekom het ek nie toe my grys karretjie laat was nie? Nee, God het selfs dit beplan, ek moes op daai oomblik daar wees met daai ou kar. En daar het 'n paar ouens gestaan en my gehoor en toe skud hulle kop, hulle sê, jy praat waar. Ek lieg nie man, ek weet ek praat waar. Jy sien, want wat die wêreld vir jou wys, is ver van die waarheid af. Maar wat God vir jou hou, sodat ons daarin kan wandel, daarin kan loop, daarin kan leef. Hoekom wil ek vashou en wandel in die leuen van gister? Hoekom wil ek wandel en vashou aan die mislukkings van 10 jaar terug? Terwyl daar 'n waarheid in hierdie enkele versie is. Ek is syne. Hy het 'n plan vir my. Maar weet jy waar kry die duiwel my? Op pad waar ek gaan bid, of op pad waar ek met die Here wil praat, herinner die duiwel my net, jou pa het selfmoord gepleeg en jy het in armoede groot geword. En teen die tyd wat ek met die Here wil praat, Here, maar ek moes seker 'n fout gewees het. Hy steel jou identiteit. En hoor my vanmôre, ek sê nie daai goed bestaan nie, maar as ek geskape is in Christus, glo jy dat die ou dinge verby is? Elke generational curse verval in my lewe.
by die bloed van Jesus Christus. Nie die bloed plus iets nie. Jy sien, ons het hierdie goed begin glo. Dis die bloed plus iets. En nou kom hulle en hulle lei die kinders na die Here toe, maar dan vat hulle die kind nou terug na voor sy geboorte. Maak die kruis kragteloos. Die Nuwe Testament. Die Nuwe Testament, Efesiërs. Gaan lees hoofstuk 2 vanmiddag. En hydig vir mense gesê, lees Joël 2. Almal in die gemeente gesê, lees Joël 2. Het jy hom gelees? So vinnig, nee. Jy by die 10de keer, dan begin hy met jou praat. Jy gaan hom nog baie hoor die volgende paar weke. Jy moet die waarheid herhaal en herhaal. Ek is sy maaksel, ek is sy maaksel, ek is sy maaksel. Ek is geskape in Christus tot goeie werke, wat God voorberei het. Waar berei hy dit voor? In die hemel, nie hier nie. Sodat jy daarin kan wandel. Waar? Hier. Sodat hy eendag vir jou kan sê, goeie diensknegt, oor min was jy getrou. Oor baie gaan ek jou aanstel. Want jy sien, hy het daai goeie werke voorberei vir jou. Ek kan nie jou goeie werke doen nie. Hy het goeie werke berei vir elke ene. Hy was dan daar toe hy besluit het, 28ste Maart sal Dries gebore word. Hy gaan dit gebore word, hy gaan so lyk. Die titel. Hy sê vanmôre weet hy hoeveel hare op my kop is en hy weet wat met my niere gebeur het gisterand en hy het my longe getoets terwyl ek geslaap het. Ek is sy maaksel, hy gee om. Sodat ek vanmôre kan wandel. Nie in die dal van doodskade weer nie, maar volgens hierdie hoofstuk in die goeie werke wat God voorberei het. En nou wandel ek in dit en in dit stap ek deur 'n vallei van doodskade weer. En in daardie deur dit stap ek in die vallei van doodskade weer. Gooi hulle toe iemand in 'n leeukuil en die leeu's mag hom nie eet nie. Want hy was voorberei vir nog goeie werke. En 'n ander persoon loop en 'n leeu storm hom. En hy verskeur die leeu. En hulle hang Christus aan die kruis. Hy gee sy gees. En hulle steek die spies in sy sy. Waar kom 'n rib uit? Kom die rib nie uit die sy van 'n mens nie? In Genesis het God gesê, dis nie goed vir die man nie, en toe het hy hom laat slaap. Terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene gevat en dit ombou uit sy sy uit. Kyk net die prentjie. En aan die kruis steek hulle daai spies in die sy van Christus. Daar loop twee goed uit, water en bloed. Dit nie wat gebeur by geboorte. En terwyl hy slaap, want hy het sy gees gegee, hy is nie dood nie. Skep God 'n bruid wat by hom pas. As sy helper. Genesis 12 kom in werking, when I see the blood. Nou is ek wedergebore.
En of jy nou die koningin is, en of jy nou wie is, as die kind gebore word, is al water en bloed. En hulle almal begin daar, en die een gaan in die paleis eindig, en die ander ene gaan in die tronk eindig, maar het bly met jou kind, hè? Die een gaan 'n miljonair wees, en die ander ene gaan sukkel. Maar het bly my kind, dis myne. Want nie almal kan op dieselfde vlak wees nie. Nie al die goeie werke moet vergelyk word met hoe daai kerk, daai pastoor, hoe daai die nie. Vergelyk jouself met jouself. Nie jou identiteit soek in 'n label nie. Ek is sy maaksel. Ek is herskape in Christus. Dubbel syne. Vir goeie werke. Kan hy lieg? Hy het dit vir jou bedoel. Goeie werke. Goeie werke. Sodat jy daarin kan wandel. En nou kom Jesus en hy sit van daai goeie werke. Van daai goeie werke. Jy sien, as ek daaroor moet praat, gaan ek die hele dag praat. Want hy, God sê, of Nuwe Testament, hy sê, as jy vir daai arme net 'n ou bietjie water gee, hy sê, as jy vir die arme gee, dan leen jy aan God. Goeie werke. Maar Jesus kom en hy praat nou met die wat herskape is, nie net die maaksels nie, en hy sê, in kort, gaan dan heen. Maak disippels. Doop hulle. Leer hulle. Siekes sal julle die hande lê. Duiwel sal julle uitdryf. Slange sal julle opneem. Gif sal julle drink. Wil jy help my, is daar nog iets? Ek het vir julle al die mag gegee oor die werke van die duiwel. Ek het julle mag gegee oor die werke van die skelm. Die verwoester en die moordenaar, maar daar's niemand wat sê, gee terug nie. Jy syne. Jesus die water in kanne laat gooi, hy het dit nie self ingegooi nie. As Jesus net vir hulle sê, dan hulle gehoorsaamheid bring wonderwerke. Ek het eendag in desperaatheid en radeloosheid sommer my seun gestuur om vir iemand te gaan bid. Hy het nie by die Here gehoor nie. Hy was maar net gehoorsaam aan sy dadda. Goeie werke. Sien, ons het hierdie goed so vergeestelik. Die duiwel het dit gelike, want toe span ons drade daarom. Hierdie is vir die kerkraad. Hierdie is vir die pastore. Hierdie is vir die apostels. Jy vanmôre opstaan waaragtig in hierdie openbaring. Sal jy jou voet op jou erf sit en die demone sal aanmeld of vlug.
We are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people that we shall pray, show forth. Not pray for a revival, but be the revival. Let the weak say, let the poor say, because of what the Lord. Ek voel nie hoendervleis nie. Dan vergeet het of het hoendervleis of varkvleis is, jy sy maaksel. So as daar salwing is, ek wil hoendervleis, man, die salwing is in jou loop. Jy het die goeie werke in jou. Staan van jou stoel af op en begin jou hande lê. Neem die autoriteit van jou identiteit ernstig. Jy is syne. Die eerste ding wat hulle doen as jy jou kar steel, hulle raak ontslaaf van jou nommerplaat, want jou nommerplaat vat hulle terug na my toe. Die eerste ding wat die duiwel doen is, hy laat jou anders te lyk en ryk. Jou getuienis is is die kar nog steeds myne, maar hy lyk nie meer, hulle kan hom nie meer na my toe wys sommer nie. Werk van God. Hy is nie net 'n mislukking. Om maar net nog uit te hou en vas te byt totdat jy doodgaan en iemand jou begrawe. Hy's hier vanmôre omdat hy 'n doel het met jou in Lydenburg. Maak ek klaar, Romeine 10. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal red. Moet jy vir een keer in jou lewe opstaan. En al was jy gister waar, vanmôre jou hande in die hemel indruk, of dalk net jou oë ophef na die berge, waar sal jou hulp vandaan kom, en net verklaar, dankie Here. Wat? Ek is u maaksel, ek is herskape deur Christus, daar is goeie werke vir my, waarin ek kan leef. Daarin wandel. Sê pastoor, maar ek weet ek is sy maaksel, maar ek is nog nie seker oor daai herskape nie. Kom sien my voordat jy huis toe gaan. Sien, want ons wil tog net so iets anders ook hê. Nee. God, Christus, Heilige Gees. Want toe Jesus weggaan, toe sê hy, kyk, ek los julle nie as wese alleen. Ek stuur vir julle die Heilige Gees, wat in jou woon. Volgende 2 weke moet jy glad nie mis nie, en jy behoort mense te nooi en te dwing om te kom. Ek gaan hierdie goed verduidelik vir jou. Nou sê hy, jy's gemaak, jy's herskape, en julle, weet julle dan nie dat julle die tempel van die derde een. Gemaak, herskape, bewoon. Waartoe vat jy die Heilige Gees? Want jy sien, jy kan my huis besteel, maar ek bly nog daar. Een of ander tyd gaan ek weer daar indraai, ek is daar. Hy sê jou nooit begewe of verlaat. Al is jy vanmôre in jou liggaam en in jou gesondheid beroof,
Hy bly daar. Roep hom aan in die dag van jou benoudheid. Pastoor, ek kom nie deur die dag nie, hy bly by jou. Hy bly nie op jou ceiling nie. Hy bly nie bo kan die sinke nie, hy is in jou. Roep hom. Praat met hom. Groter is hy wat ek nooi jou vanmôre. Ons gaan nou doen wat hulle graad 2 ook doen. En nou saam met my lees. As jy werklik voel, God het vanmôre met jou gepraat. Ek gaan my rug op jou draai, ek gaan soen kyk. Staan in jou stoel op. En dan gaan jy hierdie saam met my verklaar. Nou in plaas van ons, gaan ek sê ek. Sê saam met my, want ek is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ek daarin kan wandel. Kom ons sê dit weer, want ek is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ek daarin kan wandel. Halleluja. Here, dankie dat U die waarheid vrymaak nou. Dankie dat siekte vanmôre verdwyn. Dankie dat armoede en negatiewe dinge uit my gedagtes uit verdwyn. Dankie Here dat ek vanmôre kan sê, 3 stryd om te maak sal geskape in Christus Jesus. Herskik U kerk vanmôre, Here. Hierdie is U liggaam. Dat mense vanmôre hierdie waarheid gryp. En dat hulle in dit wandel, al gaan hulle deur 'n dal van doodskade, al is hulle op die berge van oorwinning, dat hulle in die goeie werke wandel, waar U hulle voorberei het. Ek bid Here dat siekte sal verdwyn. Armoede sal verdwyn en U sal in armoede ook voorsien ten spyte van. Here, ek bid dat siele tot bekering sal kom deur hierdie gemeente wat vanmôre besef. Here, dankie dat U vanmôre 'n weermag oprig in Lydenburg. Dankie dat U besig is om in 'n oomblik oor 'n vallei van dood te spreek en 'n weermag gaan opstaan wat die volheid van God sal dra. Ek verklaar dit vanmôre. Ek verklaar dit vanmôre. Jesus se naam, amen. Jy kan die sitplek inneem. Moet net nie hierdie afskakel nie. En daar's 'n paar belangrike goed in 'n weermag ook. As daar 'n opdrag kom, kan onthou 'n basiese opleiding. Dus ons al gegradueerd, ons is nou al 'n bietjie aan, en toe kom ons in basiese opleiding, toe is daar 'n laaitie. Hy het laas jaar matriek geskryf. Wat was daai 2 matrieke? Ons het die gewone en dan die ander matriek gehad. Waar hulle die wielietjie wiskunde en daai goed aangehou het. En ek sweer, hy laaitie het seker net graad of standaard 9 gedoen, en hy het 1 streep op sy skouer. En ons sit met grade. Die langs my is ouens wat al kinders het, hierdie laaitie.
Sê, val jy? Jy vra nie. Ja, ek soek hy blaar, dan gaan jy. Kom jy dan sê, nee, die ene wat regs was van hom. Jy sien, ons raak so arrogant. En ek sê dit vanmôre in hoor my. Want jy moet die stem leer van hom wat in jou praat. Baie keer al sê jy, weet jy, staan op of begin die Here loof, en sê iemand, ag weet jy wat, ek kan mos sit ook in dit doen. As jy nie eers kan luister vir die wat jy sien nie, hoor my. Ek was 'n jong kind. En ek het die voorreg gehad om saam met 'n paar pastore wat later generaals in ons land was, te leef. Sê hy vir jou bid. Met 11 uur in die nag en jy is moeg. Ja, lê, dan trap hy net so op jou voet en sê hy, jy gaan slaap by die huis. Wat? Ja, hy by Boetie, wil jy bediening toe gaan? Hy shame, hy die Here. Wat? Hoeveelste dag vas jy? Maar iewers het dit in jou iets gevorm. Ek kan onthou, iewers het dit iets gevorm, 'n identiteit. Identiteit, jy gaan nie glo nie, na al hierdie jare, het ek nou nog my weermag identiteitskaarte aan 'n laai. Kyk, as sit ek en kyk na die goed, dan sê ek, Here, as ek hierdie ding geflash het hekke oopgegaan wat groot slotte gehad het. Want as ek hierdie ding gewys het niemand hekke toegemaak nie. Vandag as jy daai ding wys, lag hulle vir jou. Die autoriteit van die aarde verander, maar identiteit in Christus will never change. Jy kan bedank, maar hy bly deel van jou. God het jou lief, God het 'n plan vir jou. Mag jy 'n wonderlike week hê. Mag jy in jou 'n vlam kry. En ek sê dit nie ligtelik nie. Ek het vanmôre begin ploeg in 'n rigting wat dalk oor 'n paar weke mense sal kwaad maak. Ek gaan 'n paar goed aanvat in jou en my lewe. Hoekom? Want ek glo Jesus gaan kom. Ek wil nie hê jy moet daar kom en sê, maar hoekom het Dries nie met ons dit gedeel nie? Hoekom het ek dit nie geweet nie? Verantwoordelikheid. Ag die Here seën. Ons gaan volgende Sondag weer koffie drink. Vanmôre is daar nou nog nie, maar jy kan 'n paar mense groet en ten minste net sê, weet jy wat? So bly om jou te sien. God bless you.